So as jy vir 80 jaar lewe en jy werk vir 40 jaar, is dit die helfte van jou lewe wat jy in 'n beroep staan. So as jy nie gelukkig is in jou beroep nie, is jy vir die helfte van jou lewe ongelukkig. En studente moet dit besef. En 'n ander ding wat ek altyd vir studente sê is, as jy die oggend as jou wekker afgaan en jy sê, ag, vandag wil ek nie werk toe gaan nie, daai dag moet jy bedank en vir jou ander werk gaan soek. Dis waar. Kyk, uit die aard van die saak kan mens nie van alles wat jy op universiteit teekom van hou nie en jy's nie aangelê vir alles nie. Maar die geheim is passie. Hê passie, dan sal niks jou verveel nie. Weet jy van wetenskap? Dis atome wat skud en draai. Weet jy van wetenskap? Van sterre tot jou slim.